Beginning, you have no end. Before the foundation of the world, you chose me, adopted as your child through your son, Jesus Christ. I deserved death, yet you showed me grace. I deserve your wrath, yet you demonstrate love. My God, this whole world may fail, but you remain the same. The love of an everlasting God is my firm foundation. Whom shall I fear? Everything here on earth will fade away, but your promises will never. The love of an everlasting God is my hope. No one can take it away. I am yours, my Lord. You chose me, my everlasting God. Goeienavond en baie welkom bij ons livestreaming DWS groep. Vanavond is het net die de breinkies hier op die verhoog. En Tersa is bezig met de taak, wat sy moet indien, en om Tom is bykie met vakantie. Vanavond is ook ons laatste livestreaming van ons DWS groep. Ons het dit gedoen zodat ons gesinne kan oorhaal om precies dit te doen as jy nou in gat sonder water bly en jy wil graag met de DWS groep begin. Is hier die formaat dat jy kan volg, dit gaan nog wees op ons Facebookblad, so pas
challenge julle om gerus met julle gesinne te begin en dan so die DBS groep te hou. So, ons gaan begin deur te vra waarvoor is ons dankbaar en terwyl ek hier vra aan die groep, kan julle sommer daar op YouTube en op Facebook vir ons kommentaar skryf en sê waarvoor is jy dankbaar. En dan sommer so lank al reeds jouself reg kry om deel te neem as ons vir die ander dele kom van die DWS groep vanaand. Maar voor ons gaan vra waarvoor is ons dankbaar? Ja, nee, ons gaan eers vra waarvoor is ons dankbaar. Kom ons begin by Ananya in Frans. Waarvoor is sy dankbaar? Dit is altyd so, as jy in jou kop sê, moet nie by my begin nie, dan begin. Ons gewoonlik by my. Ek is dankbaar vir vandag. Ek dink net, dit was 'n lekker, goeie, produktiewe dag. So, ek is dankbaar vir vandag. Ek is dankbaar dat vandag die eerste dag was dat ek regtig gevoel het, ek skop bo water by die skool en dinge is bietjie meer onder beheer by die werk en ek is dankbaar ook dat ons so bietjie weer met sport kan begin. Ek het die sportkinders gemis en dankbaar daarvoor. Ek is dankbaar vir die reën wat vanmiddag val het en ek sal ook dankbaar wees as het Vrydag ook reën, want ek is nie waar alles vir atletiek nie. So, ja. Maar ek is dankbaar vir die reën wat geval het vanmiddag. Ek is dankbaar dat Frikkie op pad is. Hulle trek is gelaai vanoggend. En Frikkie is een pastoor wat saam met ons hier gaan begin in Fontana gemeente. So ek is dankbaar dat hy op pad is. Alles tot dusver goed verloop het. Dankbaar daarvoor. Ek is dankbaar vanavond vir ons technische span daarachter wat alles moontlik maak. Dat julle ons kan sien en ons kan hoor en hulle is meer daar agter in die tegniese span as wat ons hier voor op stage is. So, dankie vir julle toewyding en commitment. Ons kyk gou op die bord. Anna Marie Hating is dankbaar vir die reën. Ian Herselman sê net hallo. Hallo Anne Marie, daar uit Klerksdorp uit. Ons is bly jy is ingeskakel en nog steeds deel van Fontana. Sê groete aan die familie. Is daar nog mense waarvoor julle wil sê, julle is dankbaar? Ons daar op YouTube. As hy, daar is ja, my cellfoon, ek kan inskakel en taak doen, en vir cellotype, dit het vandag baie gehelp. Maar sy is dankbaar dat sy kan inskakel en sy is dankbaar vir cellotype, dit ja, baie ek gehelp. Weet hoekom is Tersha dankbaar vir cellotype, ek ook Tersha. Cool, so dit is waar dat vrouwens kan multitask. Ok, ons het laatste week het ons skrifgedeelte hanteer. Wie kan onthou waarover het ons gepraat? Misschien is julle vir ons daar, ja, ons het ingeskakel is, wat laatste week ook ingeskakel is, ingeskakel was, kan daar ook vir ons sê waarover ons gepraat het en wat het jou uitgestaan en wat het jy daarmee gemaakt? Van laasweek af. So kom ons begin hier by ons. Ons het die gedeelte gelees in Lukas van die vrou wat 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het en hoe sy regtig net begeer het om aan Jesus se kleed te raak, want sy het geweet as sy net aan hom raak, dan sal sy gesond word. Haar geloof was net om aan sy kleed te raak, om net aan hom te raak. En ja, ons het gepraat oor om daai verlange en daai soeke na God werklik te hê. Ek dink ons leef in 'n tyd waar ons nie regtig God meer nodig het nie, want dit gaan so goed. En ons het nie daai verlange na hom soos wat daardie vrou gehad het om net aan sy kleed te raak nie. So het jy getuienis van iets wat beleef het dat het baie dinge deur die week gebeur wat mense gepraat het oor hoe hulle die Here gesoek het en hoe hy geantwoord het. Nie spesifiek iets wat ek kan uitlig nie, maar mense praat daaroor en jy dink heeltyd daaroor. Ja, cool. Wat vir my uitgestaan het was daai absolute desperaatheid wat sy gehad het. Sy het actually haar lewe gewaag om haar in te druk en aan Jesus se soem om sy kleed te gaan raak.
Dit het my regtig waar uitgestaan. En in die afgelope week het ek genuine momente gehad wat ek net stil geraak het vir die Here. Wat ek net absoluut sy aangesig soek. So dit was vir my weer awesome om net daai geskrifgedeelte te ontdek en daarvan werk te gemaak het die afgelope week om by die Here se voete uit te kom. Goed. Regom. Wat vir my staan net was daai van as jy genees word dan gaan van Jesus krag in jou in. En ek het met 'n persoon gepraat deur die week en ons het net gedeel oor God en so en toe deel ek die versie met die persoon. Anania was by die Ignite, toe het hulle ook daai selfe vers hanteer by die DWS daar by Ignite. So jy kan met ons praat wat jy ervaar het. My ma sê vir my, moenie sê wat jy gesê het net nou nie. So ek sal nie dit op live streaming sê nie. Maar ja, ek was laasweek by Ignite en ons het ook lekker lank oor dit gesels en ons was 'n bietjie 'n groter groep as wat ons hier gewoonlik is, so dis ook interessant om te hoor wat almal sê. Maar wat vir my spesifiek, daar was 3 goedjies wat vir my uitgestaan het, maar iets wat ek ook spesifiek kan onthou wat vir my baie profound was, was in daai chaos en in daai skare mense was Jesus bewus van hierdie een vrou. En dit was vir my so mooi. Ek het net ervaar daai aand dat ek dit ook moet sê vir iemand daar dat God ontmoet ons waar ons is. En toe het ek vir myself 'n challenge gemaak en ek het by Ignite ook dit gemaak. En, maar ek het gesê, ek gaan nie dit deel nie. Dit was 'n bietjie 'n persoonlike challenge. Maar ek voel dat maandag aand het dit actually was dit nog was daar 'n revelation rondom die challenge wat ek vir myself gestel het. So, ja, dit was cool om dit te beleef. Goed, is daar enigiemand wat vir ons iets gesê het op die live op die comments of die chats? Niks. Okay. Dan gaan ons oorgaan na aanbidding toe en ek wil dit vanaand bietjie anders doen as wat ons dit gewoonlik doen. Ek wil 'n quote lees van Booker T. Washington. Is 'n man wat lank terug geleef het, maar hy het iets profounds gesê en ek wil hê ons moet so bietjie mediteer daaroor. En voor die skrik oor die woordjie mediteer, is 'n Bybelse beginsel in Jesaja 1 vers 8 sê die woord vir Jesaja dat hy God se woord dag en nag moet bepeins. Is die Afrikaanse 53 vertaling, die 83 vertaling sê hy moet dit dag en nag mediteer. So ek wil hê ons moet hierdie quote vat, maar dan wil ek hê jy moet dink aan jou favorite vers in die Bybel. Ek weet daar's baie goeie verse, maar ons almal het 'n favorite vers. My favorite vers is daai waar hy sê in Jesaja, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op vleuels soos die van 'n arend. Hulle hardloop, hulle word nie moeg nie. Hulle wandel, hulle word nie mat nie. So dit is my vers. En as ek hierdie quote klaar gelees het, wil ek hê ons gaan net so vir 'n minuut ons oë toemaak en bietjie dink en pyns oor daardie vers. Want jy gaan nou verstaan hoekom ek dit sê as ek hierdie quote lees. Dat die quote sê, a lie doesn't become truth. Wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it's accepted by a majority. Kan ek dit weer lees? A lie doesn't become truth, wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it's accepted by a majority. So kom ons maak net ons oë toe, dan wil ek hê jy moet so 'n bietjie bepeins met daai favorite vers, want dis juis, kom ons sê jou favorite vers wat jou laat uitstyg bo, kom ons sê die normale. Ons het altyd, in die lewe is daar, almal raak mediocre, almal raak gewoond aan 'n sekere manier van dinge doen en dan aanvaar ons dit as reg. En hierdie ou sê, a lie doesn't become a truth, wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it's accepted by a majority. Kom ons sluit ons oë net so vir 'n oomblik.
Here, ons dankie dat ons vanavond net so rondom die woord, elkeen van ons het 'n sekere teks gedeelte of 'n sekere vers wat ons deur tye dra, wat ons van ons oor en oor self aanhaal vanuit die woord uit, en as ons in 'n moeilike situasie kom, dan staan ons op daardie woord, en baie keer is ons met oor iets besluit, of ons in 'n rigting met inbeweeg, maak ons staat op die woord, en vra ons Here dat U vir ons woord sal gee rondom daardie omstandighede, of rondom daardie proses wat ons moet deurgaan. En vanavond Here, binne hierdie quote wat hierdie man aangehaal het, is dit precies van toepassing op vandagse lewe. Ons het so gewoond geraak dat die majority sê, die meerderheid sê, dit is reg, of ons het aanvaar, sekere goed, is maar net reg. Vanavond Here, kom ons en ons staan op U woord, en ons wil juis uitstaan. Juis uitstaan in 'n skare wat sê, dit met ons doen, en daardie een persoon wat U kind is, sê nee, ons kan nie dit doen nie, want dit is teen God se woord. Dis teen ons beginsels, dis teen ons verhouding wat ons met U het. En daarom wil ek bid vanavond Here, dat ons werklik waar sal vas staan, en soos Jakobus sê, dat ons nie soos 'n man sal wees wat deur wind rondgeslinger word of deur 'n golf heen en weer geslaan word, en dan glo ons dit, dan glo ons die, dan glo ons daai, dan doen ons dit so, dan doen ons dit so, maar dat ons sal vas staan op die woord wat die waarheid is, en dat ons dit sal uitleef, en volgens daardie waardes ons lewens sal stuur, Here, dat ons sal toelaat dat U deur die Heilige Geeskrag ons guidance gee, ons wysheid gee en ons rigting gee. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek weet nie, dalk is daar iemand wat iets met ons wil deel wat jy ervaar het terwyl ek hierdie quote gelees het, dalk hier by ons in die groep. Is daar enige iemand dalk oor YouTube of Facebook, voor ons by die skrifgedeelte gaan uitkom? Niemand nie. Hier so by ons nie. Daar enig iets, Jan. Nou, terwyl ons gaan blaai na die skrifgedeelte toe, wil ek hier om jouself voorberei om saam nou deel te neem. Ons gaan lees Matteus 6 vers 31 tot 33, en ons gaan lees 2 Korintiërs 9 vers 8. So Matteus 6 vers 31 tot 33, en ons gaan lees uit die NIV, die boodskap, die TPT, en dan die Bybel vir almal. En dan wil ons vraag dat jy saam met ons gaan lees, en dan gaan ons die story hier oor vertel, en terwyl ons die story oor vertel, gaan ons die tweede vraag ook vraag, wat is vir jou uitgestaan, en wat gaan jy daarmee maak? So, ek wil vraag dat jy sal deelneem, en sal skryf, wat het jy uitgestaan, en wat gaan jy daarmee maak? Goed, so ons gaan by Marijke begin, en sy gaan vir ons lees uit die Bybel vir almal. Dis die laaste een, man. Ok, sy sê dis die laaste een. Ok, toe maar is daar. Sê jy? Is hy daar? Ok, lees hom vir ons. Daarom moet julle nie bekommerd wees nie. Julle moet nie vra wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Want al hierdie dinge is belangrik vir die mense wat nie vir God ken nie. Julle Vader in die hemel weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Excuse, daar het hy nou weggevat. Kan verder daar wees. Nee, dit moet vir julle die belangrikste wees dat God julle koning is. Julle moet gehoorsaam wees aan hom en doen wat hy wil hê. Dan sal hy al hierdie ander dinge ook vir julle gee. Goed, ek lees uit die boodskap uit vir ons, vers 31. Ons sal nou weer 2 Korintiërs kom, tweede ronde. Die 6 vers 31 uit die boodskap uit. Hou dan op om so klein gelowig te wees. Hy sal sorg dat jy genoeg het om aan te trek. Hou op te sê, wat gaan ons vandag eet en drink? Of,
Wat gaan ons vandag aantrek? As jy dit doen, tree jy op soos mense wat God glad nie ken nie. Jy het ons 'n Vader in die hemel wat precies weet wat jy nodig het. Hy sal sorg dat jy dit alles kry. Stel God se koninkryk eerste, doen net daar die dinge wat vir hom belangrik is. Hy sal vir die res sorg. Hy sal elke dag vir julle genoeg kos en klere gee en los môre se probleme vir die dag van môre. Van probleme het elke dag immers oor genoeg. Leef vandag voluit vir God. Ek lees uit die NIV. So do not worry saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Ek lees vir ons uit die TPT. So then, forsake your worries. Why would you say, what will we eat, or what will we drink, or what will we wear? For that is what the unbelievers chase after. Doesn't your heavenly Father already know the things your bodies require? So above all, constantly chase after the realm of God's kingdom and the righteousness that proceeds from him. Then all these less important things will be given to you abundantly. Okay, dan lees ons uit 2 Korintiërs 9 vers 8. En Marijke gaan vir ons begin met die Bybel vir almal. Wat sê? God kan vir julle baie goeie dinge gee, sodat julle meer as genoeg sal hê. En dan sal julle altyd genoeg hê van alles wat julle nodig het. Maar dan sal julle ook meer as genoeg hê om te gee vir mense wat nie genoeg het nie. Cool. Die boodskap sê, God laat julle in al sy goedheid deel. Nee, eintlik oorlaai hy julle met sy genade, sodat julle altyd oorgenoeg van alles het. Julle het geen gebrek op geestelike of materiële gebied nie. Daarom kan julle altyd goed doen en ander mense help. Ja, julle lewe kan regtig oorloop van vrygewigheid en goeie werke. In NIV, and God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work. TPT. Yes, God is more than ready to overwhelm you with every form of grace, so that you will have more than enough of everything, every moment and in every way. He will make you overflow with abundance in every good thing you do. Dan sê, so, ek gaan vra dat ons die story gaan oorvertel. Eerstens, wat ons van die twee combineer, Matteus 6 vers 31-33 en dan 2 Korintiërs 9 vers 8. Anania, begin vir ons asseblief die story oor te vertel. En ek gaan begin by Matteus. Praat dit daarvan dat ons al ons bekommernisse moet los. Soos hier in die TPT, forsake your worries, en nie moet bekommer oor materialistiese goed, soos wat gaan ons eet, of wat gaan ons drink, wat gaan ons dra nie. Wanneer ons ons vertroue in God sit, sal al hierdie goed bygevoeg word, en God sal sorg. Dan met Korintiërs is, hoe net gij, daar gaan dit oor God, wat altyd reg is om vir jou eintlik meer te gee as wat jy dink jy nodig het. Dit is altyd 'n overflow en hy gee in abundance vir ons. In Matteus sê hy maar net vir ons dat ons nie hoef te worry oor dinge wat ons moet doen volgende of so nie. Ons moet eerst sy kingdom soek en dan sal hy al die vir ons provide en vir ons gee. En dan in Korintiërs sê dit dat God ons abundantly sal bless, meer as wat ons kan dink. So ja. Okay, dan die eerste gedeelte, Matteus 6, sê,
die Here is, en ek dink is in die ou vertaling sê, hy kyk na die voëls van die hemel, hy sorg vir hulle, kyk, hy sê, moenie worry oor wat gaan ons eet, wat gaan ons aantrek, en hy sê, ons moet glad nie daaroor worry, as ons in 'n verhouding met hom staan nie, as ons in 'n verhouding met hom staan, met ons allereerst die koninkryk soek, God se koninkryk soek, en al hierdie ander dinge sal bygevoeg word. Interessant is hierdie boodskap wat ek vanaand gelees het, sê moenie kleingelowig wees in jou verhouding met die Here nie, hy sal vir jou al hierdie dinge voorsien. En dit sluit 2 Korintiërs 9 vers 8 baie mooi daarby aan. Hy sê dat hy so oorvloedig sal gee vir ons, nie net op geestelike vlak nie, maar ook materiale vlak, sodat ons ook vrygewig kan wees en juist kan weggee dit wat die Here ons mee seën. Ja, Matteus kom en sê, ons moet nie bekommer, onszelf bekommer oor die alledaagse dinge nie, waaroor ons as mens onszelf maar bekommer, soos wat gaan ons eet of drink of aantrek en al die dinge wat ons so besig hou om op te fokus, maar dat ons sal fokus op God se koninkryk en ons sal onthou dat hy ons koning is en dat hy vir ons sorg. En dan 2 Korintiërs wat daarby aansluit wat sê, God is so groot en ryk in sy genade en dat hy vir ons baie goeie dinge kan gee en soveel kan gee dat ons in oorvloed kan hê sodat ons weer kan weggee. Nie vir onsself, ons eie verryking of onsself te verryk of ons eie rykdom te bou hier op aarde nie, maar dat ons in sy koninkryk sal gee. Goed, is dat, ja, miskien, ja, ek gaan nou hier vraag, terwyl ons nou so gepraat het, kom ek vraag julle so, terwyl ons nou so gepraat het, is daar enig iets wat julle vir julle uitgestaan het, wat gaan julle daarmee maak, is daar enige kommentaar al, wat gelever is, ja, kom ons kyk gou daarna. Jolene sê, ons moet ons besig hou met God, en hy sal vir die res vir ons sorg, wat ons, want ons is sy kinders, ons moet al ons vertroue in hom alleen sit. Wonderlik. Dankie Jolene. Dit het vir Jolene uitgestaan. Nog iemand? Kan maar vir ons die kommentaar daar sit, terwyl ons hier vra, wat het vir ons uitgestaan en wat gaan ons daarmee maak? So Anania, wat het jou uitgestaan en wat gaan jy daarmee maak? Terwyl ek Matteus gelees het, was het nogal interessant wat vir my uitgestaan het, was dadelik, ek het nog nie hierdie bekommernis beleef nie. Ek denk hierdie bekommernis begin by 'n ouer, as ek eerlik word kan sê, of as jy nie iemand anders het wat vir jou sorg nie. Ek bly nou 'n rukkie, net 'n kort rukkie in 'n woonstel, en, maar nog steeds eet ek by my maale en kry ek hulp van hulle af. En ek het rarig hierdie gelees en gedink aan my potel baie die getuienis vertel, maar waar hy in Rustenburg retrench is, omdat hy eintlik opgestaan het vir wat reg was. En daai, soos ek kan nie eers myself indink, daai bekommernis wat hulle moes deurgaan toe ek 'n klein dogtertjie was en dat hulle werklik al hulle vertroue in God moes sit, om te weet, hy sal bly voorsien en hy sal bly sorg. En dit, daar was al kere wat mense ook in situasies was wat ek soos was, nie, maar kyk, die Here het so mooi vir ons voorsien, maar eintlik het ek nie eers dit beleef nie, ek het nie daai bekommernis gehad nie. En dit het my net soos vanaand dankbaar gemaak dat ek nog nie daai bekommernis gehad het nie, maar ook aware gemaak, en dis wat ek daarmee sal maak, om regtig so te leef en so te bid, dat wanneer ek daai bekommernis beleef, dat ek nog steeds al my vertroue in God sal sit en weet dat hy sal voorsien, en dat dit vir hom belangriker is, dat ons hom eerste moet sit, en dat hy altyd getrou sal wees, en vir ons meer kan gee eigenlijk as wat ons kan denk of vra. En ek het terselfde tyd ook gedink, terwyl mama en papa deur daai moes gaan, dat julle toch God gehad het om aan vast te hou. En ek het gedink, die mense wat deur so iets gaan en nie die hoop het nie, nie daai hoop het om te weet dat daar God is wat sal voorsien nie. En dis toch ons werk
om die mense in te lig, dat daar hoop is, dat daar meer is. So, ja, dit is wat vir my uitgestaan het. Wat vir my uitgestaan het was, but seek first his kingdom and his righteousness. Dit het vir my uitgestaan, want as ons eers God se rijkdom en sy righteousness seek, dan hoef ons nie te worry oor al die ander goed van die wêreld nie. Dan kan ons net fokus op hom en hy sal voorsien en voorsien en voorsien. En dan in Korintiërs het vir my uitgestaan, and God is able to bless you abundantly. Want baie van die mense, denk ek, weet nie hoe God kan, hoe God ons kan sien nie, hoe baie ons kan sien nie. Soos die story nou van die oom wat al sy geld, sy laaste geld gegee het in sy bankrekening en hy het soveel geld teruggekry. Dis net amazing. So. Goed. Wat vir my uitgestaan het, Matteus 6, na al hierdie dinge gesê, daai die laaste gedeelte in die boodskap, sê hy, los die probleme vir die dag van môre, want daar is oor genoeg probleme vir die volgende dag. Want dan sê hy, leef voluit vir God. Dit is my uitgestaan, leef voluit vir God. So ons moet net elke dag voluit vir die Here leef, bekommerd wees oor al die dikkies en daaikies nie. En dan in 2 Korintiërs 9, ek weet ek mag nie verder lees nie. Dit is nogal. My vrou sê, dit is beter gesê as gedaan. Maar, dit is wat ons moet doen. Ons moet op die Heer vertrou. Ek weet ek mag nie verder lees nie, maar toe het ek nou per ongeluk verder gelees. En hy sê in vers 9, hoor net wat een van die psalms hieroor sê. Dis nadat nou, wat Regum gesê het, he will bless us abundantly. Hy sal ons geestelike materiaal op daardie gebiede sal hy ons sien. Iemand wat God lief het, klou nooit krampachtig aan sy besittings vas nie. Hy deel dit met die armes. Hy hou nooit op om goed te doen nie. Wow, dit het vir my soos 'n paal bo water uitgestaan. En ek dink baie keer hou ons krampachtig vas aan dinge. En ons moet meer uitdeel. So ek vat dit, leef voluit vir die Here. En ek gaan nie oor die dikkies en daaikies bekommerd wees nie, en ek gaan nie krampachtig vasthou aan dinge nie, en het weggee. In Matteus vers 33 het vir my uitgestaan waar hy duidelik sê, nee, dit moet vir julle die belangrikste wees, dat God jul koning is. En ons fokus so op baie ander dinge in die lewe wat vir ons belangrik is. Juist oor wat gaan ons aantrek en waarmee ry ek en wat sy huis bly ek en so aan. So, ja, minder daar op gefokus wees. Ek weet, ons dames hou maar van een mooi kledingstukkie en ons hou van een mooi meubelstukkie en so aan. En dis vir ons lekker om ietsie moois te koop, maar dit moet nie ons totale fokus van God afhaal nie. Hy moet vir ons die belangrikste wees, dat hy ons koning is. En dan dien ons 'n koning wat, hy sê, 1000 vee op die heuwels behoort aan hom, alles behoort aan hom, so hy kan vir ons voorsien, ver bo wat ons kan bid of dink. En dat mens minder sal vasklou aan die aardse dinge, en as die Here vir jou sê om iets te gee, dat mens dit sal gee. Of as hy vir jou sê, nee, moet nie die ding koop nie, dat jy hom nie sal koop nie. Goed. Enig iemand daar op die YouTube of Facebook, iets wat jy uitgestaan het, wat jy daarmee gaan maak. Ons kyk. Kyk, Tersa sê, ja, Tersa sê, geen gebrek op geestelike of materiële gebied nie. Sodra God jou fokuspunt is, loop jou beker oor. Baie mooi gesê, ok, geen gebrek op geestelike of materiële gebied nie. Sodra God jou fokuspunt is, loop jou beker oor. Wonderlik, dankie Tersa. As daar nog iemand is wat iets jou uitgestaan het, en wat jy daarmee gemaakt en jy gerus vir ons daar skryf, en vir ons uitlig. Is daar nog enig iets wat vir jy uitgestaan het, boemal dat jy nou gesê het? Hier in ons groepie.
Goed, ons gaan gebedsversoeken voor bid. Ik weet, ons het laatste week voor het klomp mense gebid, ons het voor Koos gebid, ons het voor Wayne se pa gebid. Koos het intussen een operatie gehad, het sy rug geopereer. Die operatie was succesvol, hij is nog in die hospitaal, bezig om te herstel. So ons bid Here om ten volle sal herstel, zodat hij huis toe kan komen. Ons het vir hulle skoondochter ook gebid. Hanlie is na 40 dae in die hospitaal uit ontslaan, ons is dankbaar teenoor die Here vir dit. Ek weet nie hoe gaan het met Wayne se pa op hierdie stadium nie, en of al beterskap is nie, ons bly bid vir Wayne se pa. Is daar nog enige ander gebedsversoeke, behalve vir ons? Ons bid vir die Koen familie, Heinrich Koen hulle, en Hanlie hulle. Nog iets, behalve vir ons kan bid? Ons bid vir Sanet, dis familie van Trudy en Dirk en Neil. Sy is op ventilator vir COVID. Ons bid dat die Here haar sal genees, gezond sal maak. Ek het nou nie eintlik vroeër aan dit gedink nie, maar Carla, wat saam met my werk, sy babietjie Carmia, was mos weer vir 'n operasie. En was op en af en dan goed en dan sleg en dan weer goed, en hulle is gister ontslaan en hulle is by die huis. So ek weet ons as onderwijsers by die skool het regtig saam met haar gebid, en ek weet baie mense het boodskapies en goedjies gestuur. Maar ja, net bid vir die herstelproses, en Carla het vandag gesê sy sukkel, want hulle het, sy het skroewe nou in haar koppie, so, en het steek uit, en sy sukkel om haar te kry om dit te los, so wil dit aan het vat. Maar ja, net bid vir die herstelproses dat, en ook dat daar nie weer nodig is vir enig iets soos dit nie, enige operasies nie. Ophelia de Prees sê dankbaar vir gezondheid en baie dankbaar vir ons tweede kleinkind wat op pad is. Ons is saam met jou dankbaar, Ophelia. Ons bid ook dat die Here die tweede kleinkind sal sien, en alles sal goed verloop. Dankie. Marijke vraag, ons het ook een gebedsversoek opsit, dat al die kerke oopmaak, dat ons weer as gelowiges by mekaar kan kom. So ons bid daar, daar is een oop brief geskryf van die, aan die president van die kerke af. Al die kerk staan basis saam, so ons geloof vertrou dat hy ontmoeting met die kerk sal toestaan, zodat dit bespreek kan word en dat het gunstig sal wees vir die kerk, zodat ons weer kan oopmaak. Ons bid ook dat as die kerk oop is, dat die mense weer die behoefte en die begeerte sal hê om gemeenskap saam met gelowiges te hê en wel dit sal bywoon. Dit ook. Nog ietsie? Jolien, mag ek asseblief vir gebed vra, pastoor? Ek het skielik vandag siek geword met koors, kopseer en baie pyn, asseblief. Jolene, ons bid vir jou, so trou die Here saam, dat hy sal aanraak, gezond sal maak, en hy koors en kopseer en pyn weg sal vat in Jesus naam. Nog ietsie waarvan ons kan bid? Oké, okay, dan gaan ons bid vir die oes. Ek wil vraag dat julle daar by die huise julle name sal neerskryf, mense wat julle vertrou, wat die Here kan red. Ons het 'n klomp name hierso, ek wil ook net 'n naam byvoeg. Jim, my Jim buddy. Nie hierdie Jim buddy nie, my seun Jim ook saam met my, maar daar is nog 'n ander Jim buddy wat ek voor die Here vertrou. Begin met die ou te chat, so glo en vertrou die Here my geleentheid sal gee om met hom te deel. Goed. Nog iemand? Dan gaan ek vra dat Marijke vir die behoeftes gaan bid en Anania gaan vir ons vir die oes bid. Baie dankie. Ja,
Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer eens vanaand en elke aand en elke oomblik van die dag u kan nader in gebed en met u kan gesels en in ons verhouding met u kan kommunikeer. En Here, dankie dat ons weet u is 'n God wat hoor wanneer ons bid. Here, u luister graag. U gee ag op ons gebede en Here, dit is omdat u genade en u liefde so groot en so ryk en so wonderlik is, Here, en dat ons kan weet wanneer ons hier sit en bid, ons oë toemaak en met u praat, is dit nie nutteloos nie, Here, want u luister en u antwoord, Here, en ons wil net vir u dankie sê op soveel gebede wat alreeds geantwoord is, waar mense regtig siek was en waar hulle genesing ervaar het, Here, en waar ons ook gebid het vir mense wat siek was, maar wat hierdie tydelike vir ewige verruil het en wat nou by u is, Here Jesus, sê ons ook dankie, Here, want hulle is by verre weg op 'n beter plek as ons. En Here, dis nie altyd dat ons noodwendig kry wat ons vra nie, Here, maar as ons binne u wil bid en as ons weet wat u wil en plan is, dan het ons berusting en vrede wanneer u wel antwoord. En dalk nie antwoord soos wat ons het wil hê nie, Here Jesus. Soos wat ons aardse begeertes hinker en streef na hoe ons gebede beantwoord moet word. Here, en dankie dat ons verlede week kon bid en dat ons hierdie week kan getuig van oom Koos wat geopereer is en dat die operasie sukses was, Here Jesus. Dat ons steeds kan bid vir Wayne se pa wat siek is, maar dat hy al reeds by dokters uitgekom het wat hom kon akkuraat diagnoseer, Here, en dat hulle kon antwoord kry. Ons het ook gebid vir Handy, oom Koos se skoondogter, wat 40 dae in die hospitaal was as gevolg van COVID. Here, en sy is ontslaan en sy is by die huis by haar man en haar kind, Here Jesus. En ons sê vir u dankie. Dankie daarvoor, Here. Here, en ons bring ook vanaand hierdie versoeke voor u wat ons hier neergeskryf het. U is met elkeen bekend. U weet van elkeen se situasie. Ons bid vir almal wat siek is. Here, ons dink aan Sanet, wat in die hospitaal is en op 'n ventilator is. Ons dink aan klein Carmia, Here, wat deur hierdie operasie moet gaan. Ons bid vir Carla en Neil wat en vir Bella wat na haar kyk en haar moet Here besig hou ook dat sy nie karring aan die skroefies en alles nie, Here. En ag, ek bid net vir 'n vrede en 'n kalmte en ek Here, ek bid werklik dat U volkomme genesing en herstel sal bring in daardie klein liggaampie. Here, en dat dit nie weer sal nodig wees vir enige operasie nie, maar dit die einde van hierdie pad sal wees en dat sy 'n klein woelige kleuter sal wees, Here, omdat U haar volkome gesond maak, Here. Here, ons bid ook vanaand vir Jolene wat gesê het sy het vandag skielik siek geword. Ons dink aan haar en ons vra, Here, dat U werklik ook haar sal genees en haar sal gesond maak. Here, ons dink vanaand weer eens aan Heinrich en Hanley Koen en Andre en Hansen en Steven, Here Jesus. En ons weet, U weet presies met die uitdaging waarmee hulle sit. U weet presies wat hulle situasie is. Niks is by U onbekend nie, Here. En ek bid dat U in hierdie situasie, in hierdie omstandighede, vir hulle bonatuurlike vrede en kalmte sal gee. En dat hulle sal ervaar hoe U Heilige Gees krag hulle elke dag dra. Hulle omvou en hulle krag gee. Elke dag vir die pad vorentoe, Here Jesus. Ons dink weer eens aan Wayne se pa, Here, dat U werklik antwoord sal gee op wat fout is met hom, Here. Ek dink ook nou, ons het dit nie opgeskryf nie, maar U herinner my aan Tessa se ma. Ons bid vir oumie, Here, wat ook uitdagings het in haar gesondheid en waar daar nuwe bloedtoetse uitgekom het en Here, waar hulle die onkoloog moet gaan sien, Here, bid ons werklik dat U verlossing sal bring en dat U vrymaking sal bring en genesing sal bring ook in oumie se liggaam. Here, in die pad wat sy ook moet stap, dat U met haar sal wees en dat U haar sal dra en sal beskerm. Here, en dan kom ons werklik vanaand en ons bid vir die toestand waarin ons kerke op hierdie stadium verkeer in ons land, wêreldwyd eintlik, Here Jesus. Here, ons weet dat U sê in die woord in die laaste dae sal dit al hoe moeiliker word vir selfs U kinders om getrou te bly. Here, en as U hierdie dae nie inkort nie en as U dit nie korter maak nie, sal selfs van ons wat U kinders is, dit nie maak nie, Here.
Here, en ons weet dat ons mekaar nodig het. Ons weet dat ons die lichaam van Christus nodig het, Here, want U vergelyk die kerk soos 'n lichaam. En die ene se voet en die ene se hand, en Here, ons het mekaar nodig. Sonder hierdie lichaam kan die kerk nie funksioneer nie. Here, en ek bid werklik vanaand vir 'n wonderwerk, Here Jesus, dat ons as gelowiges weer by mekaar sal kan kom. Dat ons U naam sal verheerlik, dat ons U naam sal groot maak wanneer ons so saamkom. Here, en dat ons 'n behoefte het, dat ons 'n begeerte het, dat ons 'n honger het, Here, na U en na die gemeenskap van gelowiges, Here, want U sê die wat honger en dors na geregtigheid sal gevul word. Here, en ek bid dat U 'n deurbraak sal bring, dat U 'n antwoord sal bring. Here, en dat mense 'n honger sal hê om U te soek, om U te aanbid, om U aangesig te soek, Here, en om U die belangrikste prioriteit in hulle lewe te maak. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Here Jesus, ek kom ook uit vanaand en ek wil elke naam wat in daardie boekie is en elke naam wat elke persoon wat ingeskakel is op hulle harte het, Here Jesus, leek net vanaand voor U neer. En Here Jesus, waar ek ook vanaand ervaar het, wanneer ons bekommernisse het en probleme en dinge ons oorweldig, weet ons dat ons kan vasklaan aan U en weet ons daar is hoop, Here Jesus, en weet ons dat ons eindbestemming eendag by U is, waar daar geen meer bekommernisse of seer gaan wees nie, Here Jesus. Here Jesus, en daarom wil ons regtig hierdie mense na U toe bring, Here Jesus. Here Jesus, dat geen een verlore sal gaan nie, en Here Jesus, dat soos my pa ook gesê het vanaand, dat ons die geleentheid sal kry om daardie saadjie te plant en U aan hulle te kan voorstel, Here Jesus, en dat die Heilige Gees sal oortuig, Here Jesus. Jo Dad, ek bid net dat en wanneer ons daardie disipelskap sal opvat, Here Jesus, dat ons sensitief sal wees vir U stem en wat ons moet sê en hoe ons hulle moet hanteer en hoe ons te werk moet gaan, Here Jesus, dat U sal oorvat en lei, Here Jesus. Here Jesus, dankie dat ons ook vanaand net weer by U kon kom sit het, Here Jesus, en kon gesels het en net kon discover, Here Jesus. Dat ek bid dat U met ons alkeen sal wees en Here Jesus, dankie net dat U God is wat altyd sorg ver bo wat ons kan dink of vra. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel was. En onthou nou asseblief van volgende week af is die challenge dat jy as families by mekaar kom en dit sal voortsit. En DBS sal hou in julle gesinsverband. As daar 'n DBS groep is in die omgewing, wil ons jou ook challenge om in te skakel, deel te raak en hier in Pietretief, Amsterdam, Bongola, Marlof en al die ander plekke waar vandaan julle ingeskakel is. Annemarie, julle ook, julle kan sommer een begin daar, is dit in Klerksdorp. So, enige gesin kan so by mekaar sit en 'n DBS groep hou. So ons sê, oor en uit, be blessed en die Here seën julle. Gooi vir ons 'n breë shot daar so, dan kan ons vir almal 'n hartjie stuur. Van almal van ons. Daar is hy. Amen. Blessings. Amen, Fontana. Lief vir julle.